Daar is 'n storm, geskryf deur Ockert Du Plessis. Tydens die donker stil van nag, hoor ek u roepstem, draai terug, daar is baie wat steeds wag. Dan vra ek, wat dan nog? Het ek nie alles gelos en u gevolg? Hoeveel keer moet ek myself dan nog verloon om aan hierdie wêreld in skadu van myself te toon? Met 'n hart wat soek, stel ek myself altyd op die proef. Waarom is die kruis so groot? Waarom is die kruis so swaar? Moet ek dan net bly aanstoot? Gaan dit ophou? Sê my waar? U het my geroep in my moeder se skoot. U gee steeds elke dag aan my brood. Wanneer ek dors het, gee u aan my water. Binne in my is daar 'n storm wat nader. Gelees deur Margaret Bennett.